Van 'n baie jong ouderdom af sit sy al kleur in ons lewens met 'n wye rits treffers en 'n aansteeklike persoonlikheid. In die ateljee vanmiddag om te gesels oor 'n opwindende nuwe vertoning, dis Nádine. Groot FM 90.5. Trek my nader aan jou. Ek voel dit elke keer. Hallo Nádine. Yes, dis daarom al lekker om in te stap en net sulke prose om 'n mens te hê. Mens kan hoor jy doen dit al jare hoor. Hoor jy so van 'n prou gepraat? Dit vat 'n groot om 'n kleintjie raak te sien. Jy weet hulle sê dit altyd, nee. Ek sal vir jou sê ek het in hierdie stoel kom sit vanmôre. Bietjie oorlikkerig, maar kyk hier, sommer so baie hospitale en dinge is dit maar seker onvermydelik. Maar toe ek hierdie oorfone nou opsit en jy begin praat, hoe voel ek sommer net hierdie energie. Jy is sommer so, in die moment wat alreeds. Wat voorreg, wat 'n lekkerte om hier te wees. Ek is so bly jy kon dit maak in die eerste plek, want ek dink almal wat die media dopgehou het, Nádine, weet jy en Derick is deur stormwaters die afgelope tydjie en ek weet ons is hier om te praat oor musiek en ons gaan nou daaroor praat, maar is jy okay tans? Ek is okay, letterlik na al die dinge met Derick was dit nogal 'n intense proses, weet wat mens deur gaan. Eerstens vir ek dink vir die persoon wat langs die bed staan, is dit maar emosioneel traumaties, weet, want jy gaan deur al emotions. Ek het op pad hiernatoe nou vanoggend gedink, vandag 'n maand gelede. Presies 'n maand gelede was dit dag 4 vir hom. En die dokters het vir my vandag 'n maand gelede gesê, we don't know if he's gonna make it. Weet, so, ek dink, wanneer mens deur so moeilike tyd gaan, het jy in nabyheid met die vader. Daar so is 'n closeness met die Here wat jy nie rarig kan beskryf nie, want jy bly op jou knie. En dan die oomblik wat jy weet iemand is okay, dan bid jy eintlik uit dankbaarheid, maar jy mis amper daai absolute afhanklikheid van elke dag net boontoe kyk en sê, ek kan nie sonder genade van bo nie. So dit is iets waarna ek nogal regtig probeer vashou in my dag-to-dag lewe. So ja, is nou 'n maand later, ek dink vir die pasiënt self in 'n bed, vir Derick self is dit maar 'n geval van, weet, hy moet tot verhaal kom, weet, wanneer jy wakker word in hospitaal, in ICU, en jy gaan huis toe daarna, die lewe gaan eintlik om jou, gaan alles maar soos normaal aan, maar jou lewe self is nie normaal nie, jou gesondheid is nie wat het was voor die tyd nie, en dit is 'n lang proses om weer jou krag op te bou, jou longe sterk te maak, en ook jouself geestelik en emosioneel weer op 'n plek te kry, waar jy kan sê, okay, 'n maand van my lewe is net weg, maar ek dink hy begin nou stadig aan tot verhaal kom, en ek dink sosiale media het sy voordele en sy nadele, weet, ek dink dit skets vir hom die prentjie van wat gebeur het, terwyl hy nie teenwoordig en wakker was. Ek wil nou net sê, jy wat langs sy bed was die hele tyd, jy het nog half daai amper tyd, 'n maand is min, maar om deur te gaan en dit te verwerk, maar iemand soos hy wat nou wakker word en hy lees nou al hierdie goed van homself, hy moet dit nou verwerk ook op sy eie manier. So voor ons nou oor musiek praat, ons kry letterlik, ek beloof vir jou daagliks boodskappe hier by Groot FM wat sê, hoor, het julle enige updates oor hoe dit met Derick gaan? So miskien kan jy vir ons sê hoe dit nou met hom gaan. Ek wil net eers sê dankie vir almal se ondersteuning, weet, ek het nooit gedink mense is so direk betrokke wanneer mense deur 'n moeilike tyd gaan nie. Ek het ongelooflik baie ondersteuning vir my gekry van vriende en familie, net mense wat jy besef wat regtig daar is, mense wat kom sop aflaai of vriende wat net sê luister hierso, moenie worry nie. Ek het gou-gou gereël dat ek net vir jou 'n pak koekies en beskuit afgee, want in so 'n moeilike tyd jy eet nie, jy kan nie eet nie, jy kan nie slaap nie. En selfs nou 'n maand later moet ek vir jou sê mense het nog nie regtig alles verwerk nie. Die trauma wat daarmee saamgaan is iets wat nog steeds vrese inboesem en die Vader het nie vir ons 'n gees van vrees gegee nie. So dis iets wat jy net eintlik met tyd kan verwerk en beter bid en oor praat. Wat Derick aanbetref met sy longe, hy is baie maar, hy is baie verswak, en uiteraard as mens 'n atleet was, weet nie, jy was gewoond daaraan dat jou liggaam doen wat jou kop vir hom sê om te doen, en ewe skielik kan jou liggaam nie meer daai take net doen nie. Dit is 'n ongelooflike uitdagende plek om te wees. Ons het verskriklik baie ondersteuning gekry, van instansies en van mense wat wil help en wat bereid is om daar te wees, en dit is nou maar eintlik in Derick se hand om te besluit waar kan hy betrokke raak en wat kies hy dan om in sy pad vorentoe te doen. En wat ook al hy dan besluit, weet, ondersteun ek dan. So, daar is 'n kliniek net hier buite kan die stad wat gesê het, hoorie, ons sal jou help met jou longe rehabilitasie.
Maar dis maar 'n proses om deur te werk. So dit gaan met hom liggaamlik, hy's in die hospitaal, so dit gaan goed, maar geestelik en emosioneel, ag en ook fisies. Wil ek vir mense sê dankie vir hulle gebede en asseblief moenie ophou bid nie. Weet mense moet vir mekaar in gebed opdra en ek glo dis die grootste vorm van genesing wat daar is. En hierdie is 'n proses en jy moet ook 'n bietjie slaap inhaal. Dit weet ek maar nee, hier is Nádine terug met 'n nuwe vertoning te midde van dit alles. So dankie dat jy daai gedeel het en ek is bly dit gaan beter. En ons bid steeds vir jou en vir Derick, veral vir jou wat jy weet 24/7 daar langs om die pad stap en dankie vir alles wat jy gedoen het tot dusver. Ek dink dit was nie maklik gewees nie. Dankie. Maar ek het so 'n bietjie deur jou diskografie probeer gaan, maar ek het nou ophou tel, kon jy ooit bybly, Nádine? Met hoeveel albums jy tot al jare die lig laat sien het? Dit was 'n klompie. Daar was 'n hele paar gewees. Wanneer het jy begin op 13? Ja, die eerste album is uit in 96, Krappies en Kreefies, en toe in 97 en Nádine album, en toe in 99 Jonah, en 2000 was die grootste treffers, en 2001 was Kaapse Draai. Kaapse Draai. Mm-hmm. 2004 was As Jy Wonder, en Mense soos jy? Mense soos jy, ek het ook nie daai naam onthou nie, hy was uit net voor As Jy Wonder, was Mense soos jy, toe As Jy Wonder, en toe my Engels album, This Time I Know, ek het dit toe daarna eindeloos gemaak, ek het nog die kinderalbum 44 jongste gunstelinge gehad, en en daarna het ek skildery uitgebring, en toe CD's moest maar verdwijn, ja. En downloads, en enkelsnitte, en streaming, so mense stroom nou en laai af, en ek voel al wat ek aflaai is pasiënte, dis is maar net 'n ou grap. Ek moet vir jou sê, ek is maar nog baie oudtyds in die hele ding van CD's. Ek is maar lief vir 'n ou CD, hoor. Ja man, is 'n collectors item die uit van die dag. Dis eintlik 'n hele story van 'n sanger wat jy het op daai album. Maar, uiteraard is my muziek ook aflaaibaar. Mense kan het stroom, hulle kan het aflaai. So ja, hulle kan het kyk op die digitale platforms. En hulle kan luister na Groot FM, want ons speel baie van jou muziek. Of jy kan net hier so inskakel en jylle kry alles hier. Ja, precies. Ek weet, ek sal nou nie die eerste mens wees wat het sê nie, maar ek dink nie, jy kry in ons land altyd die erkenning wat jy verdien nie. Toch, sien ek het jy in 2010 groot opslag gemaakt toe jy die World Peace Song Festival Song Competitie met This Time I Know It's For Real gewen het. Nou wil ek vir jou vraag, hoe belangrik of irrelevant dan, dink jy, is ietsie soos toekennings vir jou? Mens kan nooit sê dis irrelevant nie, dit is belangrik, want daar is 'n platform wanneer daar toekennings gedeel word, wanneer daar verering gegee word en erkenning aan 'n kunstenaarse werk. Maar erkenning lê nie net in toekennings nie. Erkenning lê in daai Atterbury theater show wat jy doen. Erkenning lê daar wanneer jy instap op haar verhoog en die saal sit vol mense. Erkenning is wanneer jy 'n liedjie klaar sing wat jy nie net wendig gaan dink almal op hulle voete sal hê nie en dan ewe skielik verrassie gehoor jou. Mens moet nooit jou gehoor onderskat nie. Mense luister deur 'n liedjie en hulle sien jou hart en ek dink dit is die grootste ding wat ek geleer het die laaste weke is net hoe mense eintlik, ons is almal eintlik so connected aan mekaar, weet, mens dink jy leef jou eie lewe apart van die wêreld, maar jy doen nie. Ons is eintlik net almal deel van een samelewing, ons voel dieselfde wanneer ons seer het, ons voel dieselfde wanneer ons teleurstelling deurgaan. En deur al die dinge in die lewe besef mense dat jy eintlik almal met mekaar hierdie goue draadjies het wat aan mekaar konnekteer en dis wat ons een wêreld en een samelewing maak. So, erkenning is altyd spesiaal wanneer dit uit die hart uitkom. En wanneer jy weet dat die persoon, selfs iemand wat by 'n serietafel of by 'n merchandise tafel vir jou drukkie gee, net kom sê, hoorie, daai liedjie beteken vir my baie, of hoorie so, ek gaan deur 'n moeilike tyd in my lewe, en ek wou nie vanaand kom kyk nie, maar ek was hier, en hierdie 2 ure het my net 'n bietjie gelig, en my ligter gemaak in my hart. En dit is nou juist daai goue draadjie waarvan jy praat, nê, wat natuurlik musiek ook vir mens gee, en dit is hoekom jy hier is vandag om te praat oor die kleure vertoning, ja. Wat nou eersdaags gebeur by die Atterbury Theater. Okay, ons gaan net hierna verder daaroor praat, maar gee ons net so 'n bietjie van 'n sneak peek. Ek weet, dis 'n paar grootse treffers van plaaslike en internasionale liedjies, as ook Nádine treffers daarby. Ja, ek moet vir jou sê, ek het nog altyd my vertonings baie van my eie liedjies gesing, en hierdie is die heel eerste keer in my lewe, wat daar net 2 kort stukkies van my eie musiek in is, en dan natuurlik skildery, maar in 'n ander verwerking. Wat hierdie vertoning anders maak,
letterlik as enigies anders wat ek nog ooit gedoen het op my eie verhoog, is die feit dat ek het 'n musikale regisseur wat hierdie hele vertoning geskryf het, van A tot Z. Sy naam is Johan Heistek, hy is ongelooflik talentvol, en hy het vir my gesê, okay, kom ons kyk na nou 'n lys van liedjies, gee vir my 100 liedjies wat jy dalk wil sing, en dan gaan ek vir jou help kies daaruit. En jy kan almal van hulle sing, ek is seker. ek wil, maar dan moet ek 5 dae in Atterbury staan. En toe hy vir my gesê, goed, ek het hierdie vir jou uitgehaal wat ek dink great gaan werk, maar ek het 'n paar nuwes tussenin gegooi. So, ek doen 'n ongelooflike mooi liedjie Kleure van Nádine oor Kleure, wat ek in my lewe nog nooit van tevore gehoor het nie, nog nooit van tevore gesing het nie, en dit is so gem van 'n song, en dan denk jy by jouself, joh, hier is rarig kunstenaars in Suid-Afrika wat die mooiste musiek skryf. Ek doen onder andere Blou van Lorika Raag, ek doen iets van Karen Hougaard, Kleure van my hart, so daar is rarig juweelstukkies in die vertoning, goed dat ek nog nooit gesing het nie, en tensy dit nie in 'n klere vertoning is nie, dan is daar ook geen plasing daarvoor nie, so hierdie is rarige baie spesiale vertoning, en ek dink Johan het so mooi gemaak tot dusver, weet, so, om so tussenteer load shedding en watertekort en pype en dit en dat te werk, is net, dis 'n uitdaging op sy beste, maar ek het ook nog musikant Barry, wat speel, hy speel saksofoon, hy speel Ierse fluit, so al hierdie stukkies gaan in hierdie Kleure vertoning wees. Oeh, ek is mal daaroor en ons gaan nou 'n bietjie uitkom by van daai internasionale treffers wat jy nou ook gaan aanpak. Ja. Maar You Love Me or Hate Me, ek het so 'n bietjie van 'n mashup gemaak van jou treffers oor jare. Okay. Dis Nádine saam met my in die ateljee net hierna gesels ons verder. Nádine met haar nuutste enkelsnit, Liefde sonder 'n maar, sy het om net die ander dag hier by Doopie en Nina vrygestel op die groot trek. Lekker om daarna te luister. Kyk, Liefde sonder 'n maar, maar ook Lewe sonder 'n maar. Sy is my baie spesiale gas in die Lunch Punch vanmiddag. Lunch Punch op Groot FM 90.5. Nádine, ons gesels nou so lekker oor Kleure, jou vertoning wat nou gebeur volgende donderdag, 7 uur die aand, is die 20ste Julie. Hier by die Atterbury Theater oor kan die pad en jy het nou 'n paar van daai, ek wil amper sê, temas weggegee. Ja. Maar nou moet ek nou ook raak aan die Engels, want daar's Green Green Grass of Home, ja. Prince of Purple Rain, en dan sien ek, kry ons ook 'n Nádine verwerking van die weergawe van, hoe sê ek het, Spandau Ballet, the Gold. Dis reg, Gold van Spandau Ballet, ja. Die Gold liedjie. Ja. Is van die liedjies vir jou nogal moeilik om by te kom of te sing, val het lekker in jou range? Kijk eens, ek moet vir jou sê, dit is nie altyd die makkelijkste liedjies om aan te pak nie, maar ek hou van 'n uitdaging op 'n verhoog. Is my lekker as ek iets kan sing wat ek nie normaalweg sing nie. Mm. Ek het so 2 weke gelede, moes ek by 'n plek sing, by so 'n koöperatiewe type van aand, nie koöperatief, maar baie vreselike smart aand, en my kop was nie daar, en ek het gesukkel om in die show in te kom, maar het was saam met die Mzansi Tenors, so 10 van daai tenore het ingevlieg Johannesburg toe, en toe moes ek saam met hulle sing, en ek sing toe die aand Don't Cry For Me Argentina, en is ook een van die type van liedjies wat jy nie noodwendig gewoonweg sal sing nie, maar wanneer jy in die musiek is, dan is dit net, dit is hierdie pad wat musiek met jou stap, en dit is wat ek dink wat musiek so universeel maak en so spesiaal maak. Elke persoon wat nou 'n liedjie luister, sien eintlik sy eie kleur in 'n liedjie. Weet, ons kan nou 'n liedjie in hierdie ateljee speel soos Prince se Purple Rain, en ons gaan almal 'n ander herinnering hê, ons gaan almal 'n ander konnektasie tot daai liedjie, en dis ook vir my belangrik, weet, om in die Kleure vertoning nie noodwendig net 'n liedjie te sing wat 'n titel van 'n kleur het nie, maar om die gehoor daai spasie te gee, om die kleur wat hulle voel in daai musiek te kan sien, dis waar oor dit gaan. Jo, ongelooflik, jy maak my nou lus om Prins te luister hier in die agtergrond. Maar hoe besluit jy dan op die setlist? Ek weet jy het gesê, jy het nou musikale regisseur, maar het jy dan ook so bykie van 'n, weet, 'n insaak ja, in wat jy gaan sien? Absoluut, absoluut. Ek dink,
Jong, ek dink as mens, as jy op baie verhoog stap, moet jy jou story vertel. Jy kan nie ander ou se story vertel nie. En die doel van die musikale register is om jou te help om jou story oor te dra, om jou tema duidelik uit te beeld. En ek moet vir jou sê, soos die vader werk nie, ek gaan nou nie weggee wat die openingsliedjie is van hierdie vertoning nie, maar daai liedjie was gekies, en is 'n liedjie wat ek nog nooit van tevore in my lewe gehoor het nie, en ek het die eerste keer daarna geluister, pragtige liedjie, en ek het dadelik vir Johan gesê, ek wil hierdie liedjie sing, en hy het vir gesê, miskien doen ons dit soms as die opening, as die eerste stap in hierdie vertoning, en direct daarna, toe begin die orkaan om my kop woed. En as ek nou terugkyk na hierdie liedjie wat ons 2 maande gelede gekies het, dan verstaan ek presies hoekom die vader hierdie liedjie my skoot kom lê het. So, ek sien vreeslik uit na hierdie vertoning, en ek dink dit is ook vir my half 'n verwerking, weet, 'n proses van die eerste liedjie tot by die laaste liedjie. Dit is 'n rarige spesiale aand vir my, en dit is die eerste keer wat ek eintlik met my eie vertoning nou weer op 'n verhoog stap na al die dinge wat gebeur het. So, ek sien uit daarna, maar dis 'n baie emosionele proses. Maar mense wil seker maak jy gehoor, het hulle diep oomblikke, hulle rustige oomblikke sonder druk, en dan ook natuurlik die fun moments. Dit gaan 'n baie spesiale vertoning wees. As jy nog nie jou kaartjies gekry het nie, seatme.co.za, jy gaan spyt wees na die tyd, want daai kaartjies gaan vlieg soos 'n soetkoek. Ek sien hier's 10,000 WhatsApps wat ook inkom. Ek het ongelukkig nou nie tyd om deur almal te lees nie, maar ons sal hulle vir Nádine aanstuur of nannige deur 'n paar scan mense wat net 'n lou sê vir jou en vir jou groete stuur, sterkte sê. Mense sê, kry elke keer hoendervleis as hy sing, en so lekker om jou stem hier op radio te hoor vandag. So dankie vir al daai WhatsApps wat inkom. Ja, dankie. As iemand vra uit, ek is ignore daai ene. Maar kom ons lees dan. Maar jy lyk nog 13. Dit lyk of sy nog nou meisiekind gaan sing daar so met die ponytail. Jy is net te nice, maar baie dankie hoor. Maar Nádine, so gepraat nou van die vertoning. Dit is net een aand, volgende donderdag aand, en dit is die 20ste Julie by die Atterbury Theater, 7:00 die aand. Dit is so 45 minute, dan sal 'n pause, en dan sal weer so 45 minute. Ja, weet jy, ons wou vir mense net so graag 'n pause gee, want ek weet ook as ek by 'n konsert is, jy kan maksimum eintlik maar 'n uur en 'n kwart doen as jy alles in een doen, want mense wil of badkamer toe gaan of rook en of hulle wil rooiwyn gaan koop. Ek wil nou net sê, as jy nou my tipe vriend is, al my vriende wil altyd 'n pauze hê, want hulle is bietjie dors. Ja, ja, ja. Jy weet so. Maar rooi is ook 'n kleur, dit pas goed vir my persoon. Rooi is 'n baie mooi kleur. Nádine, nou so gepraat van kleure, ek wil net vir jou sê, van jongs af is ek al 'n groot fan van jou. Anne-Marie gaan nou vir jou geskenkie daar gee, net om te sê, jy steur baie die afgelope maand, maar deur jou loopbaan beteken jy vir soveel mense so baie, van klein dogtertjie af tot en met nou. En nou vir Derick daar langs sy siekbed en die media wat jou mal maak en almal wat net 'n stukkie van jou wil hê. So daar's vir jou 'n paar kleure en 'n briefie van Groot FM 90.5 af, net om te sê dankie dat jy ingekom het. En ons kan nie wag vir jou vertoning by die Atterbury Theater volgende donderdag nie. Julle gaan nou vir my laat huil, en ek het nou al baie trane gehuil die laaste maand, so ek wil nie nou huil nie, maar verskriklik baie baie dankie, en dankie vir julle omgee, en dankie vir julle ondersteuning, en ja. Wel, sit daai blomme op 'n plek waar jy hulle kan sien, en dan besef jy elke keer as jy daarna kyk hoe spesiaal jy is vir ons en vir almal wie se lewens jy daagliks aanraak. Hoor die enige toekomsplanne terwyl jy nou hier is? Ek meen, dit is maar besig, en ek is bly die vertoning gaan vir jou in 'n mate ook heling kan bring na alles waar jy deur is, want jy moet ook kyk na jouself en die trauma wat jy deur gegaan het. Jy's maar net 'n mens. Mens vergeet partykeer. Nádine is ook net 'n mens, hoor. Sy's nie net hierdie sanger wat die note gooi en die hare skud op die verhoog nie, maar ten spyte daarvan is daar toekomsplanne vir jou besigheids gewys miskien. As jy my in die oggend sien wanneer ek wakker word, gesê dis regtig net 'n mens hoor. Ekskuus man, ek het my neus sommer skoon toegetrek nou met hierdie mooi blommetjies. Baie dankie daarvoor. Ek waardeer dit verskriklik baie. 'n Groot plesier. Ek is baie lief vir blomme. So hulle praat met my. Toekomsplanne in besigheid. Op 'n persoonlike vlak vat mens dinge maar dag vir dag, maar in my besigheid het ek nog altyd gevoel miskien omdat ek so jonk begin werk, dat mens moet bly deurtrek, maak nie saak wat gebeur nie, hulle sê mos the show must go on. Partykeer is dit die moeilikste ding, to let the show go on, maar
Die vader het my geseën so 2 jaar gelede met 'n besigheid wat ek begin het, Nelly Vellies. En dit het eintlik begin net met skoene, met vellies en dit het gebly groei in handsakke in en uiteindelik in beursies en nou het ek sulke groot travel sakke, sulke groot reissakke wat mense koop letterlik by golf daar en hulle gaan vir 'n naweek weg daarmee. Ek het nou al 'n dames groot of 'n lady size travel bag en ek maak die 2 September maak ek 'n winkel oop. Wow. 'N winkel met Nelly Vellies en ek kan nie glo hoe geseend hierdie besigheid is nie. Dit voel vir my altyd asof Nelly Vellies iets is wat die vader in my hande kom lê het, maar wat 'n groter doel het as net sakke verkoop. So waarheen sy pad stap weet ek nie, maar ek glo en vertrou dat dit net vorentoe en alle hoër en beter sal gaan. So die besigheid, die winkelstel is bekend op die 2 September, dit is net na lentedag en ek kan nog nie sê... Goeie timing. Ja, ek kan nog nie presies sê waar nie. Ons gaan dit eers op die oggend van die opening aankondig, maar het is in die ooste van Pretoria. Okay. En ons sal het so 8 die oggend aankondig en dan sal die winkel sekerlik 11 uur se kant oopmaak. Moet ons net die tyd sê dat ons kan vir die opening daar wees ook as 'n... Ek sal 'n lentedag vonkelwijn vir julle speciaal reg. Ons is daar, 'n lente vonkelwijn, ek hou daarvan. Nadine, baie dankie dat jy tyd gevat het om in te kom. Ek weet jy so 'n bietjie aan die siekant ook. Kyk mooi na jouself, sterkte met die vertoning donderdag. Onthou kaartjies, seatme.co.za, so makkelijk soos dit. En net om jy nog so extra ongemaklik te maak, gaan ek nog 'n mashup, Nadine mashup hier in die mix gooi, onthou van haar grootste treffers gaan ook gesing word. Miskien kan jy so 1 of 2 noem wat jy gaan sing daar die donderdag aand. Wel, ons het Kaapse Draai op 'n baie spesiale manier in 'n medley ingewerk en dan doen ons 'n nuwe weergawe van Skildery en daar's ietsie van Rooi Roos ook in. Oh, wow. En ja, dis nou liedjies wat so deur die jare saam met my op pad stap en ek wil net vandag vir jou sê uit my hart uit, Fransje, dat wie jy ek het jou oor die jare gesien groei, nee, van 'n jong, jy is nog steeds 'n jong man, maar van 'n baie jong man, wat letterlik nog sy voetspoor wil los in hierdie bedryf. En dan sien ek jou, ek hoor jou op radio en ek sien jou op 'n dag soos vandag en dan wil ek vir jou uit my hart uit sê, weet, om te bly groei, om vorentoe tree te bly gee in die lewe, nie teenstaande wat jou kan te kom, is net ongelooflik. En ek kan net sien hoe die vader se hand in jou lewe sukses saai. Oh, amen, dankie. So, well done, en mag jy en die hele groot span aanhou groei, en dankie vir so lekker program en vir jou ondersteuning. Ek waardeer dit. Dankie vir daai mooi woorde, Nadine. Dit tref my diep, en coming from you. Kom kuier gou weer, en ons sien vir jou volgende donderdag aan. Dit is Nadine in die atelier. Kubai, kyk mooi na jouself en groete vir Derick. So, dankie julle, liefde.